Het jy ooit gevoel asof jou hele wêreld binne 'n oogwink in mekaar tuimel? Ek het en ek vermoed jy het dalk ook. Kom ons stap saam deur die storie van Job en dalk herken jy jouself hierin. Verbeel jou op 'n doodgewone dag sit jy by die werk of dalk by die huis en skielik lui jou foon. Een oproep, twee oproepe, drie, vier en met elke oproep voel jy hoe 'n stuk van jou lewe weggeruk word. Jou besigheid is bankrot, jou huis het afgebrand, 'n geliefde is in 'n ongeluk oorlede. Dit klink dalk oordrewe, maar dit is presies wat met Job gebeur het. In 'n kwessie van minute verloor hy alles. Sy rykdom, sy kinders, alles waarvoor hy gewerk het. Die gedagte daaraan laat die mens se keel nogal toetrek, asof jou hart vinniger begin klop en jou maag draai. Nou hier is die ding. Job se eerste reaksie is iets waarmee ons dalk kan identifiseer. Hy sê, die Here het geneem, die Here het gegee en die Here het geneem. En dit klink bekend, want ons het al in ons lewe van so 'n verskriklike situasie probeer om dit te rasionaliseer, om dit in 'n netjiese boksie te plaas sodat dit sin maak. Dit te sien as 'n eenvoudige wiskundesom van die Here gee en die Here neem. Maar dan doen Job iets wat ons dalk laat kopkrap. Hy prys die Here. En eerlik, as ek in sy skoene was, sou prys nie my eerste gedagte gewees het nie. En hier is wat ek geleer het. Ons hoef nie te dink dat Job nie seer gekry het nie. Hy was 'n mens soos ek en jy. Ek seker hy het gehuil, hy het getreur en dalk selfs in sy asem gesnak van die skok. Ek dink Job wys vir ons dat daar meer as een manier is om op 'n krisis te reageer. Sy eerste reaksie om God te prys is nie noodwendig die enigste regte manier nie. Baie keer in sulke oomblikke van verlies, en verlies kan baie goed wees, voel of ons moet sterk wees. Sterk wees in die krisis. Of ons nie mag twyfel nie, of ons nie mag kwaad word nie. En ek dink Job se storie gee ons eintlik toestemming om eerlik te wees. Want sien ons aanhou lees, sien ons later 'n Job wat woedend is, wat vra en selfs met God argumenteer. En raai wat? God verwerp hom nie daaroor nie. Dalk is jy nou op 'n plek waar jy voel of alles rondom jou in mekaar tuimel. Dalk voel jy skuldig omdat jy nie kan prys soos Job nie. Maar kan ek vandag vir jou geheim vertel? Dis oukei. Job se storie herinner ons daar is nie 'n perfekte formule vir hoe om lyding en verlies te hanteer nie. En dat 1 + 1 nie altyd 2 is nie. Soms prys ons, soms huil ons, soms skree ons en dit alles is deel van ons menslike ervaring. So wanneer jy vandag worstel, onthou, jy hoef nie voor te gee dat alles oukei is nie. Jy kan eerlik wees oor jou pyn, jou vrae en jou woede. God kan dit hanteer. En wie weet, dalk is dit juis in daardie eerlike worsteling waar jy God op 'n nuwe manier leer ken en kan oorgaan tot prys, tot getuienis, net soos Job.